Welkom terug by die oordenking. Ons is nog steeds besig om na ons doel te kyk in die lewe en miskien het jou doel jy het bietjie perspektief verloor of fokus verloor en hierdie week kyk ons hoe ons dit kan herbou en weer opnuut 'n nuwe vars kyk na dit kan gee wat God se plan vir my en jou lewe is. Kom ons lees saam Spreuke 23 vers 26. My seun, maak jou hart vir my oop en volg my voorbeeld na. In die wêreld begin ek en jy baie keer, sonder dat ons dit agterkom, partykeer intentioneel, ons eie koppe volg en ons eie denke vorm en dis wat ons riglyne vorm, dis wat ons identiteit vorm en ons maak dan besluite. Ons leef 'n lewe volgens my eie denke, wat ek dink is reg, wat ek al geleer het is reg. En hier kom hierdie teksvers vandag en God nooi ons uit en hy sê, my kind, maak jou hart oop, laat ek jou kan leer wie ek wil hê jy moet wees. Laat ek jou wys wie ek jou gemaak het. En ek het die doel wat jou op aarde het binne in jou geplant, maar laat ek jou wys wie jy is. Baie keer leef ons op wat pa my geleer het en oupa my geleer het of ma of ouma, en dis goed, daar's goeie dinge, maar die beste is om na God toe te gaan en sê, Here, ek maak my hart oop, kom verander U my denke, kom verander U my insigte. En as ek God en mens wil liewer hê en regtig wil lief hê soos wat U dit bedoel het, gaan ek moet my hart oopmaak, dat U my eers kan wys hoe my hart lyk en waar verandering moet kom. En vandag wil ek jou vra, wil jy nie jou hart oopmaak vir God nie? Wil jy nie sê, Here, hier is ek. Ek maak my hart oop en ek wil hê U moet vir my wys waar ek miskien my eie denke begin vorm het en 'n prentjie verander het en dat U sê, maar hier is die regte prentjie. Dis wie ek is, dis hoe lief ek jou het en dis my doel vir jou op aarde. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom na U toe en so baie keer vorm ons ons eie prentjie oor wie ons is, wie die wêreld is en dan wie U is. En baie keer is hierdie prentjie nie wat U beplan het nie. Dit was nie U doel nie en die wêreld kom vorm vir ons en verf vir ons iets wat nie meer vir ons lekker is nie. Maar ons wil vandag kom en my gebed is dat elkeen wat hierdie hoor hulle harte werklik sal oopmaak en sê, Here, kom deursoek my hart en kom wys U my wie U my gemaak het, sodat ek my prentjie van U kan verander as dit verkeerd is en my prentjie van die wêreld en prentjie van ander mense, sodat ek U en mense kan lief hê soos U dit beplan het, soos U doel is. Here, help my om los te kom van my eie insigte, my eie denke en U denke te volg en dit wat U in my hart plant. Ek prys U hiervoor en dankie dat U wil betrokke raak in my lewe. En my gebed is dat ons ons harte sal oopmaak. In Jesus naam. Amen. Miskien moet jy nou die kantoordeur toemaak of jou kamerdeur toemaak en hierdie gebed opreg bid en sê, Here, ek maak my hart oop en ek wil U volg en hê U moet my gedagtes vorm. Sterkte, ons gesels môre. Totsiens.